Sassie. Ons saai wêreldwyd uit. Ek saai uit vanaf Israel. Jy gesels met my Stoffel vanoggend. En op die lyn het ons vir niemand anders nie as Jean-Drey Marie. Goeiemôre Jean-Drey, hoe gaan dit met jou? Goeiemôre Stoffel. Nee, dit gaan altyd goed hier so in sonnige Suid-Afrika. Pragtig, is die somer al met julle? Die weer is snaaks, dit is bys om lente te wees, maar dit voel nog soos winter in terme van die wind wat waai en. So Augustuswinde sê ons waai nou eers in September hier so. Klink vir my die seisoene verander soos die straatname daar by julle, nê? Dis feite. Jean-Drey, vertel bietjie vir ons luisteraars, wie is Jean-Drey Marie? Weet, waar het hy groot geword? Ek is maar 'n plaasheen wat kom al van Britse wêreld af. Toe nou liggies kom soek ek in Pretoria en dit is waar ek myself nou vestig. Jean-Drey, hoe het jy in die musiekwêreld beland, joh? Ek sê altyd, ek het nie musiek gekies, die musiek het my gekies en dit is sekerlik 'n baie groot klisee of wat. Kom maar met idees en voor 'n dag en dan soek mens 'n uitlaatklep daarvoor. En dan is musiek nou maar een van daai goede wat 'n mens kan gebruik daarvoor. En jy het 'n baie unieke stem, né? Baie mense vergelyk jou amper met 'n Teuns Jordaan en met 'n Hugo en met daai manne, maar jou stem is uniek en dis jou eie stem, né? Jy probeer nie mense namaak nie. Geensins glad nie. Ek spot altyd en sê ek en Teuns het dieselfde sangjuffrou gehad. Maar dit is werklik waar ook maar net tongenietjies en 'n grap. Dit is nou maar die stem wat die Here ons gegee het en daarmee moet ons nou maar maak soveel as ons kan. Jean-Drey, ek en Annelie het jou sien optree al by die Blikkies fees. Ek dink dit was 2015 daar rond en ag op verskillende plekke, onder andere ek dink is Pieter Koen se piknik en ons het jou by op Montana by die Vlooi Mark gesien. En so aan, en daar's baie mooi Afrikaanse liedjies wat jy sing, onder andere Lali, kyk hoe val die reën, vir my is daar net jy. Is dit liedjies wat jy self geskryf het? Ja, 100%, ja, ek sê altyd, dit was 'n samenwerkings ooreenkomst wat ek en Ernie Bytes en Marno van der Merwe gehad het. Ons het oorspronklik was die idee net om een of twee liedjies op te neem daar by Ernie, by sy atelier of sy opname atelier. En van daar het toe gespreid en ons toe volle album gemaakt. Yes, ek het so 'n paar weke gelede onderhoud met Annie gehad en ek moet sê, jy weet, jou muziek en Annie se muziek en ek sonder julle nou uit en Stefan Versagie se muziek, weet, julle is kunstenaars wat nie alledags op die radio gehoor word nie, maar toch sing julle kwaliteit muziek, jy weet, dis nie hierdie rokkie bokkie sokkie goed nie. Nee, dit vermir my die hart om sulke mooi terugvoer te kry. Andre, Jean-Drey, ek hoor jou Afrikaans is ook pyk. Is dit altyd so pyk of is dit nou net omdat jy die onderhoud doen? Nee, ek probeer maar Afrikaans te praat soveel as moontlik. Niks fout met mengels of soos wat hulle noem as ou nou wel die tale meng of so nie. Nee, ek meen, ons het so 'n pragtige taal en ons soveel mooi woorde wat my so min hoor. Indien die geleentheid homself voordoen wat 'n ou wel 'n woord of twee kan gebruik, dan probeer ek maar, jy weet. Ja, ek het na die dag te speel ek van jou liedjies op 'n program van my en ag jy weet, so nou en dan gooi ons so 'n stoute liedjie in. En op jou album, ek dink is Kyk of val hierheen, is daar so 'n stoute liedjie gewees. Nee, die regte tong in die kies, maar die mense geniet dit, weet, ons is toch boere en ons moet van die goed dan nou nie te ernstig vat nie, is ek reg? Nee, beslis, ek dink die tyd as jy jouself te ernstig begin vat, dan kan jy dit maar in elk geval ook los, want dan verloor jy sin vir humor en jy verloor jou doel, dit is maar vir my die vernaamste daar so. Yes, vir Cathy daar uit Nederland uit en daar uit Ierland uit het ons vir Gwyneth. Julle het gevra vir Jean-Drey Marie se muziek, dit is beskikbaar op digitale media. Is ek reg, Jean-Drey? 100%, dit behoort op die Apple Musics en die Spotify's en die YouTube Musics en al die dinge te wees. So die mense moet maar net
maar net gaan kyk daarso. En die het nie reg kry nie. Ek is op Facebook, ek is op YouTube, op al die platforms. Stuur my 'n boodskap daar en ek maak seker dat daar by jou uitkom. Dis baie jammer. Selfs moet ek dit stuur via posduif. Ja, of met 'n kameel is er al toe, nee. Jy weet, so diepe klas van nommers. Sien gou vir my nie, vanat CD's nou van die mark af is nie, hoe gaan jy dit nou hanteer? Gaan jy nog CD's laat maak, of gaan jy enkelsnitte vrystel, en dan beskikbaar stel op digitale formaat, of wat gaan jy maak? Kijk, ek dink die toekoms is so onseker in terme van die hele digitale era, spesifiek was ons praat van die musiek of wat, dat ek dink die singles, soos wat hulle dit noem, wat is ons sekerlik die pad vorentoe. Totdat daar nie 'n beter manier is om die dinge uit te kry wat nie, dink ons sal steeds maar op daai tipe van model vorentoe gaan. Ja, nie baie beslis. En nou vooral met die COVID, nee, die COVID het julle erg getref. Hoe het dit jou geraak? Nee, dit baie seer gemaak die kante, wat ek praat nie net van finansieel nie. Ek meen selfs ook emosioneel. Ek meen ou se passie of wat kan jy nie uitleef nie. Ek meen 'n ou is letterlik vasgevang in die vier mure van jou huis. En jy kan nie, jy al wil jy hoe graag gaan optree, alles vir 5 mense wat kan jy nie, is letterlik beperk in terme van daai. En ek moet sê, ons is baie dankbaar, ons is hier op level 2, starig, maar seker is daar nou weer 'n vertoning of 3 wat inkom, waarna ou helse baie uitsien. Ja, en die luisteraars, soos jy net nou gesê het, hulle moet net jou Facebook volg, en dan kan hulle kyk waar jy optree en al daai klas van goede, sodat hulle julle kan gaan ondersteun, man, want ek dink dit was nou te lank dat julle ingehok gebly het, en soos jy sê, dit raak depressief om tussen daai vier mure te sit en jy kan nêrens gaan nie. Nee, 100%. Ja, en sê gou vir my, Jean-Drey, jou liedjie skrywery, as jy nou liedjie skryf, is dit goed wat jy oor 'n lang tydperk skryf, of kom dit nou maar net op, of hoe hanteer jy dit, hoe doen jy dit? Kijk, is dit maar een mengsel van al twee. Ek dink jy nog iets word gebore uit een idee of een concept wat jy het, en dan loop jy maar met die concept rond, partij liedjies, ek sê altyd, liedjies skryf onself, partij skryf jy in 10 minute, anders skryf jy in 2 weke, anders skryf jy in 3 maande. Dit is waar nie. Ek wens al was 'n vaste resep, want as die geval was, wat denk ek mense elke dag 20 liedjies kon geskryf het, en jy sou sakke vol geld gehad, wat jy sou vir almal kon geskryf het. Dis feite, nie. Dis feite. Ek sal net 'n amper sekie woord, 'n pot bollies skryf. ek ken my musiek, maar ek kan nie liedjies skryf en ek kan ook nie sing nie. Ek doen dit in die stort, en dan jaag ek jou honde ook nog uit die huis uit. Jean-Drey, vertel vir ons gou, nuwe musiek, het jy nuwe musiek op pad? Daar is definitief nuwe dinge in die pipeline, maar dit is soveel soos wat ek kan sê tans. Ja, kyk hoe nuuskierig raak ons nou, ne. En, gaan ons dit eerst op jou? Ek gee my woord, ek sal jy van die eerstes wees wat het wel kan blootstelling op jou platform. Ek hou jou dop op daai ene, ne. Definitief. 100%. Beloftes maak skuld, hoe sê hulle. Nee, definitief. Jean-Drey, nou sommer so, ek gou van die musiek af, ne. Sê gou vir my, as jy nou gaan vakantie hou, waar sou jy gaan? Gaan jy bos toe of gaan jy see toe? See. See, 100%. Ek is gek oor visvang. Hoe meer en hoe nader ek in die see kan kom, hoe gelukkiger is ek. Maar dit is ook nie 'n plek waar ek wil by permanent gaan bly nie. So ek meen, dit is vir my 'n fantastiese vakansie type van 'n atmosfeer en maar ek wil ook nie my bakkies onderstel met deurroes in die eerste 3 maande nie. En ek dink die feit is mens daar gaan bly, gaan die see sy mooiheid amper half verloor. Ek meen dan raak dit net ook nog 'n bykomstigheid wat mens elke dag kan sien. Nee, so definitief see. Bosveld kan ek sien in die naweek as ek vir my ouers gaan kuier of wat. Hulle is daar in die Bosveld. En ek is self ook mal oor die Bosveld, maar as ek moet
is het niet twee, is het definitief C. Ja, nee, ek stem saam met jou. En dit is waar wat jy sê, weet jy, ons is nou al, ons is nou so 3 jaar en 'n paar maande hier so in Israel. Ons gaan volgende jaar weer terug Suid-Afrika toe, ons bly in Pretoria. En ek gaan vir jou sê, ons bly langs die see. En dis waar wat jy sê, weet jy, jy raak gewoond aan die see. Dit is asof dit maar nou net nog iets is en nie meer iets waarna jy uitsien as jy wil gaan vakantie hou nie. 100%, ja, hy verloor sy magic as mens daai woord kan gebruik. Yes, definitief. Nou, as dit nou kom by kos, is jy een oukie wat hou van jou vleisie, of doen jy die groente ding? Groente klassificeer, as jy vir my vra, wat klassificeer as groente, wat gaan ek vir jou sê, vis en hoender. Ja, okay. En jou choppiekie en goede? Eet jy dit? Nee, ek is gek oor vleis. Ek dink my dieet bestaan 90% uit vleis uit en dan die resse bykosse wat of aardappels of so ietsie is. Ek is glad nie groot op groente nie. Ek was hard geslaan toe ek kind was omdat ek nie my groente eet nie. En ek dink ek rebelleer steeds. Vir myself moet sorg dat ek sê ek weier om groente te eet. As 'n ou voel jy kom naby aan skeerbyk dat jy 'n bietjie groente en goeie nodig het of wat eers maar die groente, maar dis nie my gunsteling ding daai nie. Ja, so jy's een van daai wat gesê is, as jy nie al jou kos eet in jou bord nie, kry nie vleis nie. Presies, daai ding. Ja. Okay, Jean-André. Ja, sê vir my gou nê. Net gou terug na die singery toe. As jy nou gesing het nê, en ek dink nou aan hierdie vraag, ek vra dit spesifiek, want ek kry elke keer 'n ander antwoord by die kunstenaars. Vergeet jy jou woorde soms? Kyk, dit gebeur definitief. Ek dink post lockdown of na lockdown of wat, ek dink moet jy jouself amper weer leer loop of wat. So daar's definitief 'n paar goeie wat mens vergeet. Maar met die nuwe tegnologie, nou dat mense 'n iPad naby jou het of wat, is daar eindelose opsies vir kripnotas wat jy by jouself kan hou. So in terme van daai of wat, vergeet mens, maar jy kan vinnig loer en jy kan vinnig weer optel daar waar jy wel vergeet. En ek moet vir jou sê wat die mense wat dalk in die gehoor mag sit, sal van niks weet nie. Ja, so jy is een van die ouens met die vinnige oog. Ja, inderdaad, ja. Ek luister gereeld na jou musiek, Jean-André, maar jy sing nie net Afrikaanse musiekie nie. Ek het 'n paar country liedjies van jou nou al gehoor. Onder andere, ek dink is Crossfire. Ek het dit gesien op, was dit op YouTube, op 'n Innie Bates program wat hulle opgeneem het. Hou jy van country? Dis korrek. Nee, ek is gek oor country nie. As ek nou self in die kar klim en ek ry ergens heen of wat, my meisie is al so gatvol vir my, want dit is al wat ek luister is net die country goede. Ja, maar sy kan nie gatvol wees vir country. Ek meen, country musiek is mos waar musiek ontstaan het, is dit nie? Nee, 100%, dit is my gevoel ook. Hulle smeek my altyd net om bietjie my horisonte te verbreed en bietjie te luister wat op moderne front ook aangaan in terme van die popmusiek, maar daai is vir my nou geduisternis. Ek verstaan nie daai enige elektronika wat musiek maak. Ek verstaan nie daai nie. Ek hou maar van die gitaarklanke. Daai is vir my musiek. Jou musiek moet hartsmusiek wees. Jy moet praat met jou siel. Jy moet 'n boodskap kan uitdra, nê. 100%. Nee, ou probeer maar so ver as wat jy kan. Mooi man. Jean-André, ons gaan amper afsluit. Ek wil nou net gou by jou hoor, nê. Het jy enige raad en advies vir hierdie sangers wat nou besluit, kyk, net na die lockdown, nou gaan ek sing. En hy kan nou 'n gitaar speel. Wat moet so 'n persoon doen? Kan hy net sommer op 'n stage gaan of sing of wat staan hulle te doen? 100%. Ek meen speel vir hoeveel mense jy ook al kan speel. As jy nou baie familie en vriende vir jou sê jy het ietsie glo en vertrou daai en hou aan speel. Ek meen daar's 'n magte om plekkies wat wel honger is vir musiek of wat ou kan nie van die begin af op die groot stage speel nie. So ek meen, gaan na jou naaste kroeg, gaan na jou naaste restaurant toe en gaan veg vir jouself 'n weg oop daarso en begin speel net voor mense
soveel as wat jy wil, en gaan soek jou drome. Dit is presies daar, dis die vernaamste vir my. En belangrik is op hulle eie musiek, nê? Om soveel as moontlik van hulle eie musiek te speel of te sing. 100%. Ja, Jandre. Ek dink ons het 'n helse tekort aan skrywers. Ek meen hoe meer nuwe eie musiek ons al buite kan kry, hoe meer selfversekerd is ons dat ons taal en dat Afrikaanse musiek sal bly voortleef. Absoluut. Ek stem so 100% saam met jou. Nou jou pad vorentoe, gaan jy permanent musiek maak of het jy iets van mee jou besig hou en so? Kyk, as gevolg van COVID en het ons allemaal ook maar of is ons allemaal goed gedwing om reg te werke ook te vat. So ek het ook reg te werk soos wat my ouers het sal noem, want steeds wat glo hulle dat musiek net 'n betalende stokperdjie kan wees. Maar ons het 'n normale 9-to-5 as mens so kan sê. En musiek wat sal altyd 'n passie wees. So gaan ek op 'n musiek maak? Nee, ek glo nie daai kan gebeur nie. Ek stem so 100% saam met jou, en ek stem saam met jou. Ek meen musiek maak is ook 'n werk. Ek meen om te sit en liedjies skryf en te gaan optree voor mense is 'n werk. Dit is nie net 'n stokperdjie nie. Ek sê altyd wat ek meen, 'n vertoning is van 7 tot 9 of 8 tot 10 of party vertonings van 8 tot 12 of wat. Maar wat baie vergeet is dat 'n mens moet klank pak, daar uitkom, baie tyd op die pad spandeer en so. Ek meen, mense sien jou dalk net vir 2 ure en hulle dink hier is 'n baie maklike job, maar hulle vergeet van die 6 ure of die 8 ure wat mens gery het om wel by daai spesifieke plekkie uit te kom. Die opslaantyd en dan die laatnag weer terug Karjakker Pretoria toe of wat. As mens als en als dan mekaar stel, maar dan kom mens ook maar by 12-14 ure dag uit, dan raak die dag ook lang, dan is dit nie net meer 'n 2 ure glamorous jobie nie. Nee, baie beslis, jy weet, intussen deur is dit nou nog nie, as jy gaan opnames doen vir enkelsnitte of liedjies wat jy wil uitbring, dit vat ook tyd en dit kos geld. Nee, 100%. So ja, ek sien dit as 'n werk, definitief. Nie as 'n stokperkie nie, ek verskil van mense wat sê hulle dink is 'n stokperkie. Jandre, baie dankie vir jou inloer vanoggend. Ons waardeer dit. Ek dink die luisteraars weet nou meer van Jandre Maree en hulle gaan jou opsoek en hulle gaan jou ondersteun. Daarvan is ek doodseker. Ek het redelik terugvoer al gekry van ons luisteraars en ek praat van wêreldwyd. Jy weet, dit is nie net Suid-Afrika nie. So ek wil vir jou dankie sê dat jy vanoggend vir ons kom kuier het. Nee, dankie vir julle. Ek sien nou dat jy weer terug in Pretoria is, dat ons stories kan uitruil en dalk 'n koeldrankie of 'n limonade kan deel. Ha, sê, dan vertel ek jou vir al die kamele en die kameeltone wat ek vertel het hier en elke ding. Nee, ons... En ek vertel jou vir al die straatname in Pretoria wat verander het. Ja, ek gaan sukkel met daai ene, maar ons sal kontak maak en wanneer ons Junie in terug is in Suid-Afrika volgende jaar en dan kom ons by mekaar en ons drink 'n lekker koek of 100%. Jandre, baie dankie vir jou tyd, hoor. Ek sê vir julle dankie. Gaan goed, my maat. Bye bye. Mooi loop, daar sê julle, tjus. Bye. Kom sit saam met my, ek wil met jou praat. Kom sit saam met my, ek wil dit met jou deel. Met politieke praatjies gaan ek jou nie verveel. Vra nie veel, 'n paar kopies meel en